Môre, dis Vrydag die 21ste November en ek hoop het gaan goed met jou vandag en dat die Here jou hart rustig maak. Ons praat oor iets wat anders is as wat die wêreld glo vandag, sagmoedigheid. Nie sag wees op 'n swak manier nie, maar daardie sterk, rustige krag onder God se beheer. Kom ons begin waar Jesus dit self sê in Matteus 5 vers 5. Hy sê: "Salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe." Jesus sê hierdie woorde vir mense wat onder Rome leef, mense wat gewoond is dat mag wen. En hy sê vir hulle: "Nee my kind, in God se wêreld wen nie die hardes nie. Dis die sagmoediges wat erf." En dan skuif die Bybel ons later saam met Jesus na die tuin van Getsemane. Dis donker. Die stad slaap en 'n groep met swaarde en stokke kom nader. Petrus reageer soos 'n mens sou. Hy trek sy swaard en slaan 'n man se oor af. Maar Jesus draai na hom toe en sê, en ek kan hoor amper die kalmte in sy stem: "Steek jou swaard weg. Almal wat na die swaard gryp, sal deur die swaard omkom." En dan die deel wat my elke keer tref. Dink jy, ek kan nie nou my Vader vra vir 12 legioene engele nie? Maar die skrifte moet vervul word. Hy kon die hemel laat oopgaan, hy kon, maar hy kies die kruis, want dit is die Vader se wil. Dis sagmoedigheid, krag wat kies om onder God se plan te buig. Later toe hy voor Pilatus staan, sê hy hierdie woorde, en vir my maak dit alles vas. My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As dit was, sou my dienaars geveg het. Jesus sê, my koninkryk werk anders. Ons wen nie met swaarde nie, ons wen met die kruis. Nou kom ons doen 'n vol sirkel op hierdie. Ons almal het ons eie swaarde, daardie skerp woord, daardie snelle humeur, daardie drang om te wen of te wys wie ek is. Ons almal weet hoe dit voel wanneer 'n mens jou swaard wil uithaal. Maar die Here roep ons vandag na 'n ander pad, 'n sagter pad. Maar nie 'n swakker pad nie, 'n sterk pad. Kom ons bid saam. Here, U is heilig en U is goed. Laat U naam vandag in ons lewe sigbaar word. Laat U wil geskied in ons harte, veral waar ons geneig is om ons eie swaarde uit te haal. Geef vir ons die krag om sagmoedig te leef, soos Jesus gedoen het. Vergewe ons, Here, vir elke harde woord en elke reaksie wat nie uit U Heilige Gees was nie. Bewaar ons vandag teen woede, teen trots, teen wraak en teen die vyand se planne. Dankie vir Jesus se kruis. Dankie vir sy sagmoedigheid. En dankie dat U liefde altyd wen. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Die Here wys jou 'n sagter pad, nie 'n swakker een nie, maar een wat met krag en liefde gevul is. Ek hoop jy het 'n geseënde Vrydag.